Hallo, welkom weer bij Padkos. Ons gesels hier die hele maand oor die tye en seisoene van die Here, die tye en seisoene van die aarde, die tye en seisoene van die lewe, van die huwelik, van een situasie, goedgunstig of nadelig. Alles is verbind aan tye en seisoene. En dit is een riem onder die hart, want daar is een tyd vir alles en daar is een eindiging van alles. So daar is het begin van een siekte, maar ook een einde daarvan. Daar is die begin van iets en daar is die einde. En Jesus sê, ek is die begin en die einde. En alles tussenin is ook Hy. En wat ons hierby leer is dat God is in beheer van tyd. God is in beheer van tyd en sy tyd is nie ons tyd nie, maar ons tyd is altyd sy tyd. Wat bedoel ek daarby? As ons in een afgunstige situasie is, het ons nie tyd om te bid nie. Maar ons tyd is sy tyd, as ons net tyd vir sy gebed maak. In ander woorde, wanneer ons in moeilike omstandighede tyd maak vir God, om net ons gedagtes na hom te laat beweeg. Net om amper soos Johannes op sy bors te kan leen, niks te sê nie, maar sy hartklop te hoor. En die ritme van sy hartklop is die tyd van die hemel. Hoor wat ek jou sê, die ritme van sy hartklop. Wanneer ons medische dokters toe te gaan en hulle neem ons hartklop, dan doen hulle dit in 15 sekondes en maal het by 4 om uit te vind hoeveel ons hartklop per minuut. En baie keer ons omstandighede maak dat ons hartklop buiten die tyd van norme is. Maar Godse hartklop in die moeilijkste omstandighede bly konsekwent, bly altyd dieselfde. En daarom die tyd van die hemel is die ritme van Jesus' hart op aarde. En nou kom ons lees gauw hier so in Handelinge, hoofdstuk 1 van vers 6 en 7 sê, toe hulle, dis nou sy disciples, nadat hy uit van die dood opgestaan het, het hy gesê, ga na Jerusalem toe, ek sal julle daar kry, en wacht daar vir my, so dat die belofte van my vader wat aan julle gemaakt het, dat ja, Johannes die doop het julle gedoop met water tot bekering, maar julle gaan binnenkort gedoop word met die Heilige Gees, julle gaan bekrachtig word, julle gaan toegerus word, om in moeilike tye, gaan julle toegerus word met bonatuurlijke kracht, en dan wil jy kan Godse tyd binnen jou tyd geleef inbring, en dit is wat, en jy kan laat jou tyd geleef in Godse tyd inbeweeg, en dan gaan het klop disselboom met ons. Toe hulle een keer weer by mekaar kom, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd? Hoor my, alles van tyd is nou. Ons sê, ons het die tyd nie. Wel, jy moet tyd maak. Daar is 24 uur vir elke persoon, maar nie elke persoon wend het aan correct nie, of oordeelkundig correct nie. Hy sê, Here, is dit nou die tyd, dat u die koninkryk van Israel gaan weer opdrug? Jy sien, die koninkryk van Israel was Israelse bestaan, want die Romeine het in hulle land hulle tyd kom opneem, hulle het in hulle land al hulle belasting en geld kom vat, en wanneer die vyand in jou tyd geleef, in jou leven, in jou norm van jou huwelik, jou besigheid, jou gezondheid, wanneer hy sy tyd in jou tyd bring, dan het jy nie meer tyd vir jouself nie. Jy word so vastgevang met die tyd van angst en vreesbevangenheid en verlies en hopeloosheid, asof jou tyd net vlieg. O, ek het die tyd om te bid nie. Wel, maak tyd om te bid. Ek het die tyd om die Here te loof nie. Maak tyd daarvoor. Wanneer jy tyd maak vir God, dan bring jy God in jou tydlose verbrokkeling van omstandighede. En dis wat belangrik is, allemaal het, die Bybel sê, koop die tyd uit. So wanneer omstandig in situasie wat nie goedgunstig is, jou tyd inslik en jou tyd net verorbe, sê net, stop! En jy sê, Here, ek dankie, dat jy tyd is my tyd, en my tyd is jy nou, is jy tyd. En dis wat wonderlik is, sal jy op hierdie oomblik weer die koninkryk van Israel stel? Die Israeliete wou graag hê dat God hulle moet ontneem van die fysische teenwoordigheid van die Romeine, wat hulle land ingeneem het, oorgeneem het, en dat hulle nie meer thuis gevoel het in hulle eie land. En dis wat gebeur met baie mense vandag as Christene. Die Bybel sê, jou lichaam is die tempel van God, jou huis is Godse huis, jy en jou huisgesin sal die Here dien, dat die sedinge van die Here oor jou huisgesin sal wees, en oor jou uitgang en jou ingang, en oor jou finansies. Maar ewe skielik kom tyd van werkloosheid, tyd van afdanking, tyd van siekte, tyd, en in die tyd het God nog tyd. In die tyd het God nog een koninkryk. Jou koninkryk verbrokkel, jou koninkryk val uit mekaar, jou leven, jou huwelik val uit mekaar, maar Godse verbond van die huwelik
Val nie uit mekaar uit nie, want God se standvastigheid en God se sekuriteit en God se konsekwentheid, God se tyd is altyd die regte tyd. God se tyd is altyd daar dat ek en jy beskikbaarheid het tot sy tyd, maar jy moet in die tyd van God inkoop. In ander woorde gaan jou iets kos. As jy in God se tyd koop, dan gaan dit kos dat jy moet tyd nie meer maak vir angs en vir benauwdheid en vir al die slegte gedagtes. Maak tyd vir God, want God het altyd tyd vir jou. En Jesus het hulle geantwoord sê, dis nie vir julle om die tyd en die seisoene van die Vader te weet nie, wat hy in sy eie autoriteit, mag en gesag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuienisse wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea, Samaria en die uithoeke van die wêreld. Wat kom jy agter? Hulle sê, Here, is dit nou tyd? Jy het nou gesterf, jy het opgestaan, jy vaart nou op na die hemel toe, maar ons tyd op aarde, kan jy nou tyd vir ons maak? En God sê, soek eerst die koninkryk van God, en al hierdie dinge sal jou bygevoeg word. So ek vraag vir julle vandag, as julle tyd so beknop is, as julle tyd so gekrimp het, maak tyd vir God, en dan kom jy achter, dis soos amper soos een rozijnkie, wat gekrimpel is. As jy om die water sit, dan begin hy weer uitsit, en hy neem sy nuwe vorm aan. Wanneer tyd jou in mekaar laat inkrimp, maak tyd vir God, en daar sal spasie wees vir beweegruimte. Die Here seën jou ryklik.